'N Vriend vra my eendag so 'n paar jaar gelede: "Petowal, skryf jy daar van 'n zol, man?" Ek sê: "'n Zol?" Hy sê: "Ja, zol." Ek het huis toe gegaan en ek het begin skryf. Die Zoldraaier. Hy trek my aandag nie oor die wou, maar toe hy vassteek, skielik vou, grypend na 'n gefrommelde stuk koerantpapier, vasgewaai teen 'n paal by die pier. Uit broeksak ruk 'n bondeltjie met bewende hand, beskermd gevou om tabak watertand. Geriffelde papier word geoefen platgestryk, tog woorde swart op wit bring nie van stryd. Droë mengsel in gevoude groef, by letters waarsku, dis nie gesond, hou op, wees sku, tog vingers met barste, draai geoefend papier tot rol uit vaardig vingerfabriek, 'n zol, soepel soos 'n speer. 'n Vonk spring uit swaal en vou 'n lip om papier en blaar. Smakkend suie, rook tot longe trek, dis klaar. Geurige walm slaan op, by weg van bolwang trek. Longe ontvangend, omega, asem vertrek.